Goeiemôre en baie welkom by Emputus vandag. Nou ek wil jou weer aanmoedig dat jy sal tyd maak saam met jou gesin. Elke week het ons ook 'n gesinstyd wat dieselfde tema het as wat ons vandag hier het, maar wat jy net so 'n bietjie in jou gesin kan gesels oor dieselfde tema, maar net so 'n bietjie in die gesin en 'n bietjie tyd kan saam spandeer nadat jy alles saam geëet het om die tafel. So maak daai afspraak vir hierdie week dat julle as 'n gesin ook kan saamgesels oor hierdie reeks waarmee ons besig is. En dan as jy ver oggend fisies hier was, dan sou jy hier buite sou jy die stene gesien het. Ons gaan hierdie week wat kom die laaste gedeelte van ons bouprojek wat die natwerk aanbetref aanpak. Ons gaan die heel agterste muur aan die bokant van ons teater en ons familievertrek gaan ons bou die volgende 4 na 6 weke. En dan sal die meeste van ons Bouwerk klaar wees, daarna gaan ons wat ons noem die finishes doen, die teëls, die matte en so aan. So ons is baie dankbaar en baie opgewonde dat die Here ons geseën het om hierdie projek weer verder te neem en dankie vir almal wat bygedra het om dit moontlik te maak om nou weer verder te gaan. Ons sal binnekort weer kom kommunikeer oor die volgende fase wat ons badkamers gaan wees en ons is so dankbaar oor dit wat voortgaan. Nou ons is besig aan ons reeks beter besluite, minder verwyte. En ek wil jou vandag vra, wat is die regte ding om te doen? Of dalk so so bietjie verder, wat is die wyse ding om te doen? Want baie keer is die regte ding nie noodwendig die wyse ding om te doen. Bytekeer kan 'n mens in die oomblik besef maar daar's nie fout met 'n besluit nie. Dis die regte keuse, dis nie verkeerd nie, dis nie teen die reëls nie, dis nie immoreel nie, dit gaan nie iemand seermaak nie, dit gaan niks slegs veroorsaak nie. Maar dit sal ook nie noodwendig beteken dat daardie besluit die wyse besluit vir jou op hierdie oomblik sal wees nie. En net so weet ons ook dat bytekeer kan iets Dis reg wees in die oomblik maar onwys wees vir daardie oomblik. Ek wil hê jy, jy moet kyk op die skerm, hierdie prentjie van tomaties en ek wil jou 'n vraag vra, is 'n tamatie 'n vrug of is hy 'n groente? En waar gaan jy hom gebruik? In 'n slaai, 'n vrugteslaai of in 'n groentegereg? Nou ja, hulle sê dat insig is om te weet dat 'n tamatie is nie 'n groente nie, dis 'n vrug, maar wysheid is om te weet dat hy hoort nie in 'n vrugteslaai nie. Nou ons sit in hierdie reeks, het ons al 'n hele paar vrae gevra en vandag gaan ons 'n bietjie verder oor die volwassenheid vraag. Toe ek 'n jong man was hier in my vroeë 20's, het ek met die raad wat ek gekry het by mentors en Mense na wiek opgekryk, kyk dit, het, het ek besluit om alles wat ek op daardie stadium gehad het te belê in 'n mynmaatskappy. En ek het soveel ander mense geken wat vir my geld by daai spesifieke maatskappy belê het. En dit het, het vir my gelyk na die regte besluit om my om my belegging of die spaargeld wat ek op daardie stadium gehad het, eider daar te belê as op 'n bank te los sodat ek bietjie beter rente kan verdien. En dit het, het goed gegaan. Ek het my dividende gekry of my rente gekry en ek en Vanessa het op daardie stadium alreeds trouplanne gehad. Ons wou baie graag op 'n baie lekker vakansie gegaan het met ons witte brood en ons het gedink, weet jy, wat as as ons daai geld daar kan belê net vir 'n jaar of twee gaan ons daarmee baie goeie dividende of rente kry en dan kan ons op hierdie heerlike vakansie gaan wat ons graag wou gehad het. Nou ja, alles het baie goed gegaan. Almal het hulle geld gekry tot op 'n dag wat ek in 'n winkel ingestap het en ek hierdie persoon wie by wie ek my geld beleë het se gesig op 'n voorblad van 'n beeld gesien het. Gearresteer vir geldwasery en 'n piramideskema. Piramides en net da, in een oomblik besef ek dat ek dalk nooit weer hierdie geld sal sien nie. Dit was dalk die regte besluit maar dit was 'n onwyse besluit geweest. Nadat die lekodateers hulle groot vetstuk van die koek gevat het, het daar 'n paar sent teruggekom en het ek eintlik maar meeste van die geld verloor. Dit was nie 'n goeie besluit geweest wat ek geneem het nie. Inteendeel, ek dink dit was 'n dom besluit geweest. Maar die feit dat al die ander mense dit gedoen het, het dit nie noodwendig vir my die wyse keuse gemaak nie. In hierdie reeks gesels ons oor beter besluite minder verwyte en en wat ons gesê het in hierdie reeks al is dat as ons die regte vrae kan vra dan sal ons hopelik by beter besluite ook kan kom en daarom het ons in elke boodskap van hierdie reeks het ons 'n vraag en ons het begin met die integriteitsvraag dat ek vir myself eerlik sal sê is ek eerlik met myself en elke daai vraag weer herhaal en vir myself te sê is ek regtig eerlik met myself. Ons het daarna het ons gekyk na na die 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 storie wat ons skryf in ons lewens en in met die nalatenskap wat ons het, gesê het maar wat storie wil ek hê moet my lewe vertel? Ons het daar gekyk na Josef. En verlede week het Steef met ons gesels oor die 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 vraag rondom ons gewete. Dat ek vir myself sal vra, is daar 'n spanning hier binne in myself wat my aandag nodig het? en dit sal ondersoek en sal verder neem. En vandag gaan ons so 'n bietjie verder in ons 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 kom by die volwasse vraag uit, maar in hierdie reeks kyk ons na Spreuke 27 as 'n teksvers. En ons lees daar: 'n e slim mens sien probleme ver aankom en hy tref die nodige voorsorg. 'n dom mens karring net aan en beland in groot ellende. As 'n mens die die volwasse vraag vra, is dit natuurlik moeilik as jy nog jonk is. Is dit nie dat hoe jonger jy is, hoe moeiliker is dit om hierdie vraag te antwoord en die volwasse vraag is wat is die wyse ding om te doen? Baie kere is 'n besluit nie verkeerd nie. Daar's baie goeie redes om daai besluit te kies. Dous, goeie feite op die tafel. Daar's dalk nie iets daarmee fout as ek nie daai besluit so neem nie. Dis nie teen reëls nie, dis nie iets wat iemand gaan raak nie, maar dis vir my in daai oomblik nie die regte ding nie. Dis nie wys om daai keuse te maak nie. En ek dink baie keer kom die grootste spyt in ons lewens juis van ons hierdie onwyse keuses maak. Keuses wat nie op sigself verkeerd is nie, maar dis onwyse vir my om dit op hierdie oomblik te kies. Dis nie onwettig nie, dis nie immoreel nie, maar dis onwyse. Vandag staan ons stil by Efesiërs 5:15 tot 17 en ek wil hê jy moet dit saam met my lees. Wees dus baie versigtig hoe jy lewe. Moenie soos dwaase mense leef nie leef wys benut elke geskikte geleentheid want ons lewe in slegte tye moenie ondeurdag optree nie maar probeer uitvind wat die wil van God is en hom wil ek vandag vir jou sê in die eerste plek is dat jy moet let op jou lewe jy moet 'n student word jy moet jou lewe amper So 'n bietjie weg staan daar van af en net amper soos 'n buitestander kyk na jou eie lewe. Half probeer objektief kyk na sekere goed wat in jou lewe gebeur. Wat is jou geskiedenis rondom soortgelyke besluite? Wat is jou geaardheid as jy gewoonlik besluite neem? Party van ons is byvoorbeeld ons geaardheid is dat ons baie impulsief is en gewoonlik in besluite is ons baie vinnig en is ons is baie Impulsief ons storm in 'n besluit in. Ons dink nie eers daaroor nie. Jy weet, op baie tye gaan die lewe so vinnig dat ons net vinnig besluite op besluite op besluite neem. En ek moet dit weet, ek moet let op my lewe. Ek is geneig om keuses en besluite baie vinnig te neem. Dis my geaardheid. Of aan die ander kant, as ek op my lewe let, kan ek byvoorbeeld besef ek is iemand wat oorversigtig is en wat 'n 2 jaar vat om 'n besluit te neem. En ek moet dit weet van myself dat ek baie keer besluiteloos sal wees en nie keuses maak nie wat op sigself dan vir my 'n probleem kan veroorsaak. Dan kyk wat sê vers 15. Hy sê dit wees dis baie versigtig hoe jy lewe. Moenie soos dwaasse mense leef nie. Leef wys. Wat ons hieros so sê is dat wanneer ek klet op my lewe is ek letterlik 'n waarnemer van my lewe. Ek storm nie net in die lewe en storm in besluite in en ek en ek dink nie oor hierdie besluite nie. Ek is versigtig. Wat is die tendense wat in my lewe is? Is daar goed wat vir my moeilik is, wat ek dalk wil vermy baie keer in besluite? Is daar goed wat vir my strykelblokke is in my besluite. Is daar 'n sekere goed wat vir my versoekings is wat wat ek miskien keer op keer dalk val vir die verkeerde ding. Is daar miskien iets in my lewe wat vir my 'n toets is wat ek keer op keer terugkom na hierdie selfde ding toe. En ek weet, dis dis 'n swakheid. Dis dis my natuurlike geneigtheid om hierdie verkeerde keuse dalk te maak. En sien ons almal kan as ons so 'n bietjie bereid is om terug te staan en onbevooroordeeld te wees, kan 'n student word van ons eie lewe en dit is wat wat ons hier sê is dat ek ek moet 'n student word van my eie lewe. Ek moet let op my eie lewe dat daar er sekere goed wat in my lewe is vir my 'n ampere blinde kol is en ek sal geneig wees om hierdie blinde kolle dalk oor te sien en net eenvoudig 'n een besluit baie natuurlik maak. Maar dit beteken nie dis 'n wyse besluit nie. Hy sê leef met versigtigheid dat daar dat daar elke keuse wat ek het, 'n optrede wat ek het of besluit wat ek maak, kan in daai oomblik dwaas of wys wees. Kan 'n goeie besluit wees of dit kan dalk 'n wyse besluit wees. Ek wil 'n paar voorbeelde noem. Das is nie byvoorbeeld niks daarmee verkeerd om 'n hele wortelkoek op jou eie op te eet nie, is da. Ek meen ek het dit ook al gedoen. Maar is dit wys om 'n hele wortelkoek op jou eie op te eet? So byvoorbeeld dink ek is niks daar's niks daarmee fout om 'n koppie koffie te drink met iemand van die teenoorgeselde geslag en so bietjie goeiers te deel wat in jou lewe aangaan nie miskien 'n werkskollega of so iets maar is dit die wyse ding om te doen as byvoorbeeld niks daarmee fout om iets op krediet te koop of om skuld aan te gaan nie maar as ek 'n geskiedenis het dat ek dalk te vinnig skuld maak is dit dalk nie die wyse ding om nou hierdie skuld te maak met my lewe nie ons sal gereeld sulke oomblikke in ons lewe kry wat wat ons 'n keuse het om dalk in die oomblik die regte ding te doen, maar dis nie noodwendig die wyse ding vir my om op hierdie stadium in my lewe dit te kies nie. So ek moet versigtig wees, ek moet let op my eie lewe, ek moet 'n student wees van my eie lewe en weet waar my swakhede is, weet waar my blinde kolle is en daarmee lewe, bewuslik. Dan wil ek vir jou in die toere plek vandag sê dat jy moet elke geleentheid benut ons moet geleenthede benut wat ons pad langs kom mean sekere geleenthede kom net dalk 1 of 2 keer ons lewe by ons verby en daarom kan ek nie daai geleenthede laat verbygaan nie vers 16 sê benut elke geskikte geleentheid want ons lewe in slegte tye Die 53 Afrikaans sê daar byvoorbeeld koop die tyd uit. Met ander woorde benut daai geleenthede wat jy het. Benut die tyd wat jy het om iets te kan doen want jy gaan dalk rukkie later nie meer daai tyd hê om dit te doen nie of nie weer daai geleentheid hê nie. Die Engel sê weer redeem the time. Dis amper asof ons moet besef daar's so baie geleenthede wat in ons lewe is. Dinge wat ons pad langs kom, dinge wat met ons kan gebeur, maar nie elke geleentheid is 'n goeie geleentheid nie. Daar gegaan geleenthede ons pad langs kom wat vir ons op daai stadium nie 'n goeie geleentheid is nie. Nie 'n wyse geleentheid is nie. En dan moet ek baie keer die vermoë aanleer om te besef, okay, maar hier's hier's goed wat nie goed vir my sal wees nie. Hier's goed wat dalk nagevolge sal hê. Dalk daai 'n derdagte konsekwensie sal hê na die tyd. En as sê Paulus hier in hierdie gedeelte en ek bedoel hy het dit al in die 1ste eeu geskryf, die rede hoekom ons die beste van elke geleentheid moet gebruik maak, want ons lewe in slegte tye. Ja, nou, as hy dit al in die 1ste eeu gesê het, is dit seker nog meer vandag waarvan ons. Want ons het net soveel meer geleenthede wat ons het vandag. Ek meen vat net een voorbeeld die internet byvoorbeeld is dat die internet het vir ons geleenthede gebring in die lewe wat ons nooit ooit sou gehad het nie. Die internet kan ons amper jouself mee indink dat ons 'n lewe sal leef sonder die internet nie. Dit het geleenthede oopgemaak, dit het inligting na ons toe gebring. Ons het amper alles tot ons beskikking vandag. Ons het amper nie meer biblioteke en nie, so baie inligting is daar op die internet beskikbaar vir ons. Maar nou moet ek die vermoë aanleer om die koring van die kaf te skei te besef, maar nie alles wat die internet vir my aanbied vir my kan gee om te gebruik Is noodwendig goed nie. Is noodwendig wys nie. Daar sekerre goed wat my pad langs gaan kom wanneer ek die internet gebruik, inteendeel wat baie onwys gaan wees en baie sleg vir my sal wees. So daarom het ek die vermoë aanleer om te weet wanneer is dit wys, wanneer is dit onwys. Ek wil nog 'n voorbeeld noem soos sosiale media. Sosiale media is ongelooflik. Ek kan nou 'n vriend hê wat saam met my op skool was en nou leef hy saam met sy gesin in Dubai. Hy't getroud met 'n Russiese meisie. Hulle het 'n gesin daar. Ek kan sien hoe sy kinders lyk. Like. Ek kan amper alles van hom weet en waar hulle gaan en so aan. Mense kan weet wat in my lewe aangaan wat in ander stede in die wêreld bly. Maar nie alles sosiale media is goed nie was baie slaggate in sosiale media. Met ander woorde, ek moet weet wat is die wyse ding om te doen met sosiale media. Kom ons vat krediet byvoorbeeld dat dis daar's niks daarmee fout om skuld aan te gaan nie. Baaie keer moet ek, ek moet dalk my eerste kar koop, ek moet dalk vir my blyplek kry, ek moet dalk my eerste huis koop. Dit is nie fout daarmee om dit te doen nie. Maar wanneer ek gereeld te veel skuld maak dat ek in die moeilikheid beland Dit is dalk onwys vir my om soveel skuld aan te gaan. En tussen hierdie geleenthede wat dikwels ons pad langs kom, moet ek die vermoë aanleer watter is die beter geleenthede, die wyse geleenthede? En watter is 'n geleentheid wat ek eenvoudig moet laat verbygaan? En dis wat Paulus hier sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid dink net aan TV's, aan selfone, aan rekenaars, aan TV speletjies wat ons het vandag. Ek meen daar is net soveel dinge wat ons pad langs kom, geleenthede wat ons kry. Maar ek moet ook weet dat hierdie goed kan vir my baie gevaarlik wees. Dit kan my lewe oorneem. Dit kan alles absorbeer in my lewe. Ek kan amper 'n slaaf word van hierdie goed wat my pad langs word. Dis nie wys nie, dis inteendeel dis baie gevaarlik. En wanneer is my gerief of die inligting wat ek kry of dit wat tot my beskikking is inteendeel vir my iets wat my na 'n slegte pad toe vat. Wat my commitments wat ek gemaak het en my integriteit in twyfel laat sou bring wanneer ek daai geleentheid benut. Dan wil ek vir jou sê, in die derde plek vandag is dat wat is God se wil vir jou lewe. Ek dink hierin vind ons die die essensie, die die belangrikste van 'n wyse keuse. Is dat ek vir myself sal afvra, wat is die wyse ding om te doen? Wat is God se wil vir my in hierdie keuse? Vers 17 sê: Moenie ondeurdag optree nie, maar probeer uitvind wat God se wil is. Hy sê moenie ondeurdag wees nie. Met ander woorde Danksybeetjie daaroor. Antwoord jouself hierdie vra wat ons byvoorbeeld in hierdie reeks het. Antwoord vir jouself 'n paar vra as jy weet wat jou wat jou slaggate is of jou swakhede is. Dat jy eerlik met jouself sal wees. En dan moet ek optree, ek moet reageer op die antwoorde wat ek kry op hierdie vra. As ek byvoorbeeld emosioneel is, Is dit is nie 'n goeie tyd om 'n belangrike besluit in my lewe te maak nie. Neem tyd, gaan dink daaroor, gee vir jou kans om te probeer die emosies op bietjie eenkant toe skuif dat jy 'n beter besluit kan maak. En hoe meer ons osself kan die vraag afvra maar wat is God se wil en dit dit gaan probeer aktief soek, hoe meer sal ons dalk 'n beter wyse besluit maak in keuses wat ons het. Dis hoe kom ons hierdie vrae het in hierdie reeks. Want ek dink as ons hierdie vyf vrae wat ons aan die einde van die reeks gaan hê tot ons beskikking as ons dit eerlik kan antwoord, as ons vir onsself voor die spieël kan sit en sê ek is bereid om myself hierdie vraag eerlik te antwoord, gaan ons die vermoë hê om beter besluite te maak, wyser besluite te maak, weet wat God se wil is in die keuses en die besluite wat ons maak. En op die ou end bring dit ons nader na God toe omdat ons in sy wil lewe. Sy wil is dat ons beter keuses maak, dat ons wyse keuses maak. Nou ek het in my lewe 'n besluit gemaak wat ek vandag weet in die wil van die Here was, maar dit was nie vir my 'n maklike besluit nie. Toe ek en Vanessa besluit het om na PE toe te trek, was dit vir ons 'n moeilike keuse gewees. Toe ek aanvanklik hier kom preek het in hierdie gemeente, het ek gedink nee wat, hier is is iets wat ek eerder laat verby laat gaan. Dis dis 'n geleentheid, maar dis nie die regte geleentheid vir ons nie. Ek was op daai stadium in 'n groot makrogemeente, te goeie salaris verdien, ek het baie sekuriteit gehad. Ons het ons eerste huis gekoop. Af was baie dinge in ons lewe wat vir ons goed gewerk het. Maar toe ek Nadat ek die was in die gemeente gesê het dat hulle my graag wil beroep, stil geraak het, het ek besef my hierdie aanvanklike nee. Ek gaan nie kans sien daarvoor nie of nee is 'n geleentheid waarvoor ek nie gaan ja sê nie. Is God dalk besig met my hart om iets in my hart te doen? En ons het begin bid en vra Here, wat is u wil vir ons? Wat is u plan met ons lewe? Waarheen is ons op pad? Is dit nie dalk u plan en u wil? dat ons hiernatoe moet kom en dat hierdie geleentheid wat ons het dalk 'n geleentheid is wat Hy geskep het nie. En op die ou end toe ons gebid het daaroor en saam met ander mense onderskei het wat is die wil van die Here, het ons besluit om hiernatoe toe kom en vandag 19 jaar later weet ons verseker dat dit een van die besluite is wat ons geneem het in ons lewe wat definitief in God se wil was vir ons. En dit het, het soveel ander mense se lewens al oor die jare ook geraak, daai besluit wat ons gemaak het. En so weet ek ook, is daar in jou lewe dalk sulke geleenthede, sulke besluite wat jy moet maak. Gaan ek bly of gaan ek trek? Moet ek ja sê vir hierdie werksaanbod wat ek kry of nee sê? Moet ek hierdie rigting studeer of daai rigting studeer? Moet ek in hierdie verhouding ingaan of moet ek Ek het hierdie verhouding laat verbygaan omdat ek onrustig daaroor is. Dis 'n sulke keuse wat ons sê maar ons moet onderskei, ons moet probeer uitvind wat is die wil van die Here in hierdie besluit. En dan weet dat die Here sal vir ons lei in sulke besluite. Nou wanneer ons God se wil ondersoek in ons lewe, wil ek vir jou sê ek dink in God se wil is daar drie dinge wat ons in ag moet neem. Ek moet eerstens kyk na my verlede En nou moet ek kyk na my hierdie wat het ek nou in my lewe wat is nou besig om te gebeur in my lewe en dan nou moet ek dink aan my toekoms en God se plan met my lewe. As ek dink aan die verlede, moet ek myself afvra maar maar wat is my geskiedenis met iets of wat is my ondervinding met iets? As ek dink aan die Here, moet ek sê maar wat is my huidige belewenis van iets? Wat gaan in my lewe aan op hierdie stadium. En as ek dink aan die toekoms, moet ek myself afvra, maar wat is God se plan en sy so droom met my lewe vorentoe? En ek wil jou 'n paar voorbeelde gee, net net om jou so 'n bietjie te help. As ek dink aan die verlede, dan dan moet ek myself hierdie vraag kan antwoord. Vir my sê in in die, die lig van my ondervinding met iets, wat is die wyse besluit om te maak? En dan is die die vraag om Om God se wil te onderskei, is wat ek nou hierdie 3 aspekte sal kyk om te sê, maar in die lig van my ondervinding en my huidige belewenis van dinge en waarin God met my lewe op pad is, wat is die wyse ding om te kies? En so moet ek myself afvra byvoorbeeld as dit gaan oor my verlede, in die lig van my ondervinding dat ek 'n geskiedenis het dat ek emosioneel afhanklik raak van ander mense in van verhouding na verhouding beleef beweeg is dit die wyse ding om nou weer in hierdie verhouding in te gaan in die lig daarvan dat ek byvoorbeeld uh sukkel met afhanklikheid in my lewe is dit die wyse ding om nou hierdie drankie te drink by die geleentheid of die partytjie wat ek nou is in die lig daarvan dat ek dalk te vinnig skuld maak en dalk al geskiedenis het dat ek te veel skuld gemaak het. Is dit nou nodig om hierdie ding te koop op krediet wat ek so graag wil koop? Jy sien my ondervinding van myself en my eie geskiedenis gaan vir my sê, maar wat wat gaan my geneigtheid wees in die verlede? So ons ondervinding het vir ons 'n paar lesse geleer en ek moet dit in ag neem as ek die Here se wil ondersoek. Dan my huidige situasie. Ek moet dink, waar is ek nou op hierdie stadium in my lewe? Waar is ek emosioneel? Waar is my lewe op hierdie stadium? En ek moet byvoorbeeld vir myself sê in die lig van my huidige belewenis dat ek emosioneel af is, dat ek op hierdie stadium nie oor die weg kom met my baas by die werk nie. Is dit die wyse ding om te doen om byvoorbeeld Dubai toe te trek en daar te gaan werk? In die lig daarvan dat ek miskien op hierdie stadium nie rustigheid het in my gemoed en dat ek om een of ander rede ongemaklik voel met 'n besluit is dit die wyse ding om nog steeds te besluit om aan te gaan. In die lig van dit wat nou gebeur het in my lewe die laaste paar weke is dit 'n wyse besluit om hierdie besluit te maak. Ek dink dit beïnvloed ook Wat is God se wil vir my op hierdie stadium? En dan wat die toekoms aanbetref is dat ek vir myself sou sê in die lig van waarheen die Here met my lewe op pad is, wat wat God droom vir my lewe, wat ek myself sien in die Here se wil, is dit nou die regte besluit om byvoorbeeld op te gee? Om op te skop? Om nie verder aan te gaan nie? Om nog steeds voortegaan in hierdie verhouding om nog steeds te besluit om dit te doen. So waarheen ek op pad is bepaal ook baie keer of dit 'n wyse besluit is. En soms kan ek vir die oomblik dink dis 'n goeie besluit, maar as ek dink waarheen ek wil gaan en waarheen ek op pad is, dat ek so bietjie 'n verdere visie het, dan besef ek nee, dis nie die regte ding om dit nou te kies nie. Dit dalk onnodig, dis dalk oorhaastig. Dis dalk impulsief. En ek dink as ons osself hierdie eerlike antwoorde kan gee dat ons ons eie gedagtes ondersoek, dat ons vir die Here vra wat is sy wil vir ons, gaan ons makliker by die Here se wil uitkom. Spreuke 3 vers 6 wat nie op die skerm is nie, wil ek vir jou graag lees. Hy sê: "Vra na die wil van God in alles wat jy doen." en hy sal vir jou die regte pad wys. Vra die Here. Hy sal vir jou wysheid gee. Jakobus 5 sê ook vir ons so goed dat as ons wysheid kort kom, moet ons dit van hom vra en hy sal dit vir ons gee. Dat as ons soek na die wil van die Here, dan sal hy vir ons wys wat sy wil is. Ek wil afsluit deur vir jou te sê, ek dink ons het sekere seisoene in ons lewe. Seisoene wat ons besluit te maak wat dalk vir die res van ons lewe 'n invloed het. Soos daar seisoene oor ons lewe, byvoorbeeld wanneer ek dink, die twee belangrikes is, is wanneer ons hier naby ons aftrede in ons lewe kom, wat ons moet begin keuses maak rondom ons toekoms. Wat wat gaan ek doen as ek klaar afgetreed? En dan dan sal ek 'n paar jaar voor my aftrede al begin dink daaraan. Dat waar gaan ek bly? Wat gaan ek doen as ek afgetree het of gaan ek dalk nog verder werk? Wat gebeur met my beleggings? Waar wil ek graag wees op daai stadium as ek klaar afgetree het? En ons moet ons groot besluite om te maak in daai stadium van ons lewe. Maar gelukkig is ons op daai stadium van ons lewe meeste van die tyd al wys en het ons bietjie meer ondervinding agter die blad dat ons beter keuses kan maak. Maar ek dink daar's 'n ander seisoen in ons lewens en, en en dis dis is 'n seisoen waaroor ek nou so vinnig met jou wil gesels en dit is 'n seisoen wat ek sou sê in ons 20's is. Hierdie so van 18 jaar af in ons 20's, miskien dalk selfs in ons vroeë 30's wat ons baie baie groot besluite moet maak in ons lewens. En hierdie besluite wat ons in hierdie seisoen in ons 20's maak sal ons vir die res van ons lewe deurdra. Hierdie is besluite soos Wat gaan ek doen met my lewe? Waar gaan ek werk? Waar gaan ek op die ouend bly? In watter verhouding gaan ek betrokke raak? Sodat ek op die ouend moet kies met wie gaan ek trou? Wat gaan ek doen met sekere gewoontes wat my ouers my geleer het om byvoorbeeld 'n verhouding met die Here te hê, stiltetyd te hê, gereeld kerk toe te gaan? As ek die vryheid het om dit self te kies, gaan ek nog steeds aanhou met hierdie gewoontes? Daar is so baie keuses wat ons ons in ons 20's maak en hierdie keuses wat ons maak in ons 20's gaan aanhou vir die res van ons lewe. Die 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 gevolge of die keuse wat ons daar maak hou aan vir die res van ons lewe. En daarom dink ek is 'n baie belangrike seisoen in ons lewe en ek wil jou aanmoedig as jy nou in jou 20's is dat jy met baie versigtigheid in sulke besluite sal ingaan. Dat jy sal luister na die raad van jou ouers. So, lys dan die raad van volwassenes in jou lewe, mentors, mense wat vir jou raad en advies sal gee, dat jy sal dink oor hierdie vrae wat ons vra in hierdie reeks, sodat jy beter besluite kan maak. Want hierdie besluite wat jy in hierdie seisoen van jou lewe maak, gaan vir baie lank nog saam met jou gaan. In baie keer weet ons as ons in hierdie seisoen van ons lewe is, dan maak ons keuses wat dalk vir altyd saam met ons gaan wees of baie moeilik verander sal kan word. En dan wil ek jou ook vandag aanmoedig dat as jy al bietjie ouer is in jou lewe en jy besef ek het 'n paar verkeerde keuses gemaak. Ek kan dit nie meer verander nie. Ek kan nie meer iets daaroor doen nie. Ek kan niks doen om dit te verander nie. Wil ek vir jou sê dis nooit te laat nie. Jy kan nog altyd 'n besluit maak en jy het nog steeds 'n keuse. Ek kan een besluit op 'n slag. Hoe verander mens iets wat skeef geloop het in jou lewe? Deur een wyse besluit op 'n slag. Een keuse wat ek maak lei tot 'n volgende keuse, wyse keuse, net soos wat een slegte keuse baie keer lei tot een 'n volgende slegte keuse. So ek wil jou aanmoedig, al al is jy in 'n belangrike seisoen van jou lewe of al is jy al verder in jou lewe dat jy sal bid dat die Here sy wil aan jou sal wys. Dat jy sal wyse keuses maak en nie noodwendig net die regte keuses sal maak nie. Ek wil jou aanmoedig vandag dat jy sal soek na die wil van die Here want die Here sê as ons sy wil soek, as ons wysheid soek, dan sal hy dit vir ons gee. En dat jy met wyse keuses in jou lewe sal besluit om sekere goed aan te pak en sekere dinge te doen. Ons het meeste van die tyd 'n keuse sal ons nie goed wat ons glo ons nie keuse het nie het ons baie keer wel 'n keuse. En dat ons die Here sal vra dat hy vir ons die moed en die durf in partykeer daai weersettings vir Moses sal gee om te hou by ons keuses as dit wyse keuses was. En as dit verkeerde keuses was, dat ons die moed sal hê om om te draai en 'n wyse keuse sal maak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Ons weet in hierdie lewe is daar so baie keuses om te maak. Daar's so baie geleenthede wat ons pad langs kom wat goed in ons lewens vir ons amper op 'n skinkbord aangebied word. En hierdie goed is nie noodwendig almal wyse keuses nie. Dit is nie noodwendig almal reg vir ons op hierdie stadium nie. Daarom het ons onderskeiding nodig, ons het wysheid nodig en daarom weet ons dat iewe die bron van alle wysheid is wat eintlik vir ons die insig kan gee en die wyse kan gee wat ons kort in besluite is die een na wéet hoe ons moet draai is die een op wie ons ons oë moet rig en daarom Here bid ons dat U ons sal help om ons gedagtes en ons oë te rig op U dat ons met keuses wat ons moet maak die regte keuses sal maak die wyse keuses sal maak Here help ons om die koring van die kaf te, te skei dat daar soveel geleenthede is en soveel keuses ons pad langs kom dalk selfs in hierdie dag in hierdie week in die volgende jaar of wat wat nie almal wys is nie dat ons eerder sal kies om stadiger te gaan versigtig te wees te let op ons eie lewe te kyk na die verlede wat is ons ondervinding te kyk na die omstandighede waar ons nou is ons eie gemoedstoestand En sal dink waarheen God met ons op pad is in die toekoms. Ek vind ons self sal afvra in die lig van dit wat ek sommer die Here se gees onderskei in my lewe. Wat is die wyse ding om te doen? Jy help ons in keuses wat ons maak. Wys ons wat die regte pad is. Want U beloof, as ons U vra, sal U ons wys. Ons bid dit alles in die naam van Jesus. Amen.